Hoekom is die see se water so sout? Shell se mense gooi sout in die see. Dan meng hulle dit met sulke groot mixies. En dan is die see sout. Mense kan nie lewe without water. Want as hulle in water gaan, dan gaan hulle dood. So, as hulle kan lang. Somtijds dood gaan, maar nie as die heiding heer. Laat ze kan asemal binnen die water. Smok. Eva, denk jy daar is lewe op ander planete? Ja. Want aliens is ook soos ons. Ons is ook aliens. Hulle leef op ander plekke. Ja. Ons leef ook op ander plekke. Hoe kom dit nou nie?